Dis reg. Goeiemôre geliefdes. Baie welkom vanoggend hier in die huis van die Here. Ek glo vanoggend sal dit 'n bietjie beter gaan met my. Gert het my gedokter. So ek is 'n bietjie beter, my stem is beter. Maar baie dankie dat julle vanoggend hier is. Jy sal nou hoor dat die klank is anders. Ek sal graag kommentaar wil hoor na die tyd. Ek is ook nog vriend om dus te nuwe ding wat ek hier aan my het. Ons het 'n hele paar rand spandeer aan die klanksysteem om hom vanoggend te installeer of as hierdie week geïnstalleer. Na soveel klankes hoop ek, vertrou dat die klank beter is. So is nog nie heeltemal reg nie, maar ek glo hy sal reg kom. Ons sal volgende Sondag, as Adrian hier is, sal ons amptelik dan ook, kan ek nie sê inwy nie, maar as ons amptelik dankie
dranksysteem, ons toets hom nog. Maar dankie dat jy hier is, en kom ons glo vertrou, dat die klank vir ons elkeen baie meer sal beteken. Liefdes, ons word stil voor die Here. Ons bevind ons in 'n moeilike tyd, baie moeilike tyd. En ons is deeglik bewus daarvan. En daarom is dit nodig dat ons stil word voor die Here. En nie vir die Here vra, dat die Here self vir ons hierdie tyd baie genadig sal wees. Goed, kom ons word stil. Ek slaan my oë op na die berge. Waarvandaan sal my hulp kom? My hulp is van die Here, wat die hemel en aarde gemaak het, wat trou bly tot in ewigheid, en nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Kom ons sing saam met die koor vanoggend. Ons sê dankie daarvoor. Kom ons sing saam tot lof van die Here. Lied 203. Lied 203, loof die Here al wat lewe.
seëgeling. En die volgende dag is dan papa weer uit en het weer gaan werk soek by die verskillende plase en weer teruggekom. En toe Greta sien toe papa in die huis kom, toe weet sy, ons het vanaand weer nie kos, nie weer kos. En sy het gehuil, en sy het vir mama gesê, is daar regtig niemand wat ons lief het? Is daar regtig niemand wat vir ons omgee? En die volgende oomblik, toe stop daar voor 'n huis 'n groot tok wat vol kos gelaai was. En die tok stop daar en almal rondom haar bure, almal kom nader en sê, wat gaan nou hier aan? Hierdie groot tok met al hierdie kos. En net voor hulle die kos aflaai, toe kom die bestuurder van die tok na vore en sê, ek het 'n boodskap vir julle, 'n groot boodskap vir julle. Hierdie kos kom van Suid-Afrika af. Hierdie kos kom van Suid-Afrika af. En die een wat het gestuur het gevra dat ek vir julle moet sê, die Here het gehoor dat julle swaar kry. Die Here het gehoor dat julle nie kos het nie. En nou moet julle weet, hierdie kos wat ek nou hier gaan aflaai, kom nie van my af nie, kom nie van mense af nie, kom van die Here af. Hoor julle, hierdie dogter en haar pa ma het baie swaar gekry. Maar hulle het vertrou op die Here, dat die Here sal voorsien. En toe hulle weer sien, toe kry hulle nie 'n bietjie kos nie, hulle kry baie kos. God het altyd 'n plan. As mense nie kan help nie, dan kom God en hy help mense. En hulle het daai kos afgelaai en Greta het daai aand die lekkerste ete gehad. En hulle was so dankbaar gewees vir die kos wat hulle ontvang het. So moet ek en jy weet, as ons aan die tafel aansit, mamma en papa skep vir ons op. Daai kos kom nie van mamma en papa nie. Daai kos kom van die Here af. En ons moet ook altyd vir die Here dankie sê vir die kos. Maar ons moet ook dink aan hulle wat nie kos het nie. En ons moet vir die Here vra dat die Here hulle ook sal help. Mense in Suid-Afrika het gehoor dat hulle daar in Zimbabwe baie swaar kry. En die Here het deur hulle in hulle harte gewerk en gesê, daar's mense wat nie het nie, kom ons help hulle. So help die Here vir ons om te hê wat ons nodig het. Sal jy onthou? Sê vir Jesus, dankie, elke aand vir kos. Maar vra ook vir Jesus, dat ons sal dink aan hulle wat nie kos het nie. En dat die Here sal help, dat ons ook vir hulle kos sal gee. Greta daai aand lekker gaan slaap, want haar maagie was vol. Ons het vol maagies. Ons moet vir die Here dankie sê vir alles wat hy vir ons gee. Kom ons moet staan. Liewe Jesus, baie dankie dat U ons lief het. En dankie dat U vir ons omgee. Al dink ons, niemand sien ons raak nie. Niemand hoor vir ons nie. Weet ons, U hoor ons en U help. Dankie dat U vir mense gehelp het om kos bymekaar te maak vir mense in nood. Help my ook, Here, om nie net aan myself te dink nie, maar te dink ook aan hulle rondom my wat nie het nie. Asseblief, Jesus, help my. In U naam, amen. Goed, kom ons staan en sing ons so 'n bietjie saam.
Esegiel 37, ons gaan daar lees van vers 1 tot vers 14. Esegiel 37 vers 1 tot vers 14. Ons buig die hoofde. Hemelse Vader, baie dankie dat U my Vader is. Dankie dat U oor my waak, na my omsien en my versorg. Dankie dat U altyd daar is vir my. Here, ons kom sê vir U baie dankie vir elkeen volgend hier in die huis. Ons is dankbaar, Here, dat ons so saam kan wees in die naam van Jesus. Ons harte gaan uit, Here, na hulle wat volgend hier kan wees, dat U ook by hulle sal wees. Hulle sal ondersteun, ons kraag. Here, dat ons kan glo en weet, in Jesus is ons een. En dankie dat U vir elkeen van ons baie lief is en vir ons omgee. Here, ons word stil met die woord volgend en ons bid dat U self sal kom om deur die woord elke hart aan te raak. U ken ons volgende, Here. U weet alles van ons. U weet dat ek volgend gekom het, daar 'n behoefte in my hart is. Behoefte wat ek nie deel met ander nie, maar wat U alleen ken. Daarom bid ek, o Heilige Gees, kom deur die woord en kom raak elke hart aan. Kom deur die woord en kom en bemoedig ons, versterk ons, kom tel ons op. Dankie vir die woord, Here. Ons vra dit mooi in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Liefdes, ons kyk na Esegiel 37 en ons lees van vers 1. Die mag van die Here het my in besit geneem en my deur die Gees van die Here uitgebring en neergesit binne in 'n laagte. Die laagte was vol bene. Die Here het my om die bene laat loop en ek het gesien, daar is baie bene. Bene in die laagte en hulle is baie droog. Toe vra hy my, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek herhaal, mens, kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Ek het geantwoord, nee, dit weet net U, Here my God. Hy sê toe vir my, tree op as profeet vir hierdie bene en sê vir hulle, hoor die woord van die Here, droë bene. So sê die Here my God vir hierdie bene, ek gaan Gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe. Ek sal vir julle sedums en vleis aanset en julle oortrek met vel, en dan sal ek Gees in julle gee, sodat julle kan lewe. Dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het toe as profeet opgetree, soos ek beveel is. Terwyl ek dit doen, hoor ek 'n gedreun. Die bene het na mekaar toe beweeg, elkeen na die been toe, wat by hom pas. Terwyl ek kyk, kom daar sedums en vleis aan hulle, en word daar vel behoor getrek. Maar daar was nog nie Gees in hulle nie. Toe sê die Here vir my, praat nou as profeet met die Gees
Tree op as bevreemd mens, sê vir die Gees, so sê die Here, my God. Kom uit die 4 windstreke Gees, blaas in hierdie dooies in, dat hulle kan lewe. Ek het as profeet opgetree, soos die Here my beveel het, en toe kom die Gees in hulle, en hulle lewe en staan regop. Dit was 'n baie groot menigte. Die Here het vir my gesê, mens, al hierdie bene stel die hele Israel voor. Hulle sê, ons bene is uitgedroog, ons het geen hoop meer nie, dis klaar met ons. Tree op as profeet en sê vir hulle, so sê die Here my God, ek sal julle graf toe oopmaak, en julle laat uitkom my volk, en ek sal julle terugbring na die land Israel toe. Wanneer ek julle graf toe oopmaak en julle laat uitkom my volk, sal julle besef dat ek die Here is. Ek sal my Gees in julle laat kom, sodat julle kan lewe, en ek sal julle in die land laat woon, dan sal julle besef dat ek die Here is. Ek het dit gesê, en ek sal dit doen, sê die Here. Tot sover, geliefdes, uit die heilige woord van die Here. Geliefdes, in die Here Jesus Christus, in Psalm 77, lees ons hoe Asaf bid tot die Here. Hy is in ernstige gesprek met die Here. Maar wat beleef Asaf? Asaf beleef dat die Here hom nie hoor nie. Asaf beleef dat die Here hom nie aan hom steur nie. Hoe harder hy bid, hoe meer hy toenadering soek tot God, beleef Asaf dat die Here nie daar is nie, dat die Here nie hoor nie. Dis naderhand asof Asaf net stiller en stiller word en berus. Die Here is nie meer daar vir my nie. Die Here steur hom nie meer aan my nie. Ek glo nie meer dat daar 'n Here is nie. Dis verskriklike woorde wat die psalmdigter in hierdie gebed uitdruk. Verskriklike woorde kom by die punt om te sê, die Here hoor my nie. Die Here ken my nie. Die Here verstaan my nie. Ook ons broers en susters, ons kom ook soms in oomblikke en tydens probleme by 'n punt waar ons bid en waar ons die Here spreek en dat ons beleef, maar die Here hoor my nie. Die Here steur hom nie aan my nie. Daar's so baie dinge wat met my gebeur en ek weet nie hoekom nie. Daar's so baie dinge wat oor my pad kom en ek weet nie hoe om dit te hanteer nie. En as ek dit aan die Here opdra, dan beleef ek die Here verstaan nie. Die Here is nie daar vir my nie. Dis wat baie van ons beleef in krisisse, in siekte, in nood. Ons beleef die afwesigheid van God. Veral as ek ook kyk na my persoonlike lewe en ek soek antwoorde. Ek het behoefte dat die Here met my moet praat, vir my 'n antwoord moet gee op my gebed. Dan is dit asof die Here net toegemaak het. Ek is alleen. Al skree ek hoe hard, help Here, hoor Here. Daar gebeur nie iets met my nie. En dan kom die woord van die Here
stuur hom na daardie plek toe, na daardie laagte toe. En die Here vra hom om hierdie bene te loop. En as hy om hierdie bene loop, dan sien hy, dis dooie bene. Dan sien hy, die bene is al so dood, en hulle is al so gebruik deur die son, dat daar nie niks gedoen kan word nie. En as jy lees, dan hoor jy, dat iets moes gebeur het. Want as jy in daai tyd nie begrawe is nie, was jy 'n verstoteling, het jy 'n baie groot sonde gepleeg, was jy nie binne die gesigsveld van die Here nie. So hierdie bene lê daar, sonder identiteit. Sonder identiteit. En dan wonder jy, waarom en hoekom? En dan kom die Here deur sy woord, en hy sê vir ons in Psalm 40 vers 2, ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig, en hy het my hulp geroep, gehoor. Hierdie bene lê daar. Jesegiel sien dat hierdie bene het 'n boodskap. En hierdie boodskap is dat hierdie volk was so ongehoorsaam aan God, dat hy nie anders kon as om hulle in ballingskap te gelei nie. En daar in ballingskap is hulle vervreemd van hulle land. Hulle is vervreemd van hulle geliefdes. Hulle staan onder 'n vreemde koning. 'n vreemde koning. Hulle kry baie swaar. En hierdie omstandighede voel hulle soos bene sonder steunings. Voel hulle soos benings sonder steunings. Voel hulle soos bene sonder vel. En dis vir hulle moeilik. Baie moeilike omstandighede. Hulle is weg van hulle tempel af. Hulle kan God nie aanbid nie. En dan in hierdie omstandighede roep hulle na die Here. Hulle roep na die Here. En wat? Hulle belief, die Here hoor hulle nie. Die Here hoor hulle nie. Hulle voel magteloos. Dis wat ek en u ook soms belief. Dis wat ek en u soms deurgaan. Dat omstandighede oorweldig ons, dat ons nie die Here met die Here kan praat nie. En beleef dat die Here ons nie hoor nie. Maar dan lees ons, die Here gee aan hierdie bene ore. Die Here gee aan hierdie bene ore. Daar waar hulle lê hulle omdat hulle nie meer ore het nie meer geluister het nie. En dan kom die Here om aan hierdie bene ore te gee. En as hy aan hierdie bene ore gee, dan kom hy om met hierdie bene te praat. Broers en susters, ons het 'n groot krisis. Met hierdie geweldige oorlog oor ons en rondom ons.
oorlog wat vir jou en my in ons lewensomstandighede 'n groot krisis inhou. Broer en suster, ons sit in 'n kerk, en binne 'n kerk en binne 'n gemeente, waar ons eerlik moet wees, daar is ook 'n krisis. 'n Krisis omdat mense roep na die Here, maar die Here hoor nie. En so dink ons, en dan onttrek ons. In hierdie gemeente is daar stoele ingedra tydens eredienste. Daar stoele ingedra omdat die kerk te klein is. Hier was kinders, hier was jong mense. Hier was skielik, is dit anders. Daar was op 'n stadium vrede en stabiliteit in die land. En hier skielik is dit anders. En wat gebeur? Hierdie andersheid word voor die deur van die Here gelê om te sê, die Here hoor nie. Die Here help nie. Waar is die mense? Waar is die vrede? Is dit waar? Is dit waar dat die Here nie help nie? Nie hoor nie? Dan kom die Here op deur die seël en hy sê, God help jou. God help jou. Jesaja 37 vers 3 en 4. Mens kan daar in hierdie bene weer lewe kom. Hoor die woord van die Here, droë bene. Kan daar in hierdie bene weer lewe kom? Hoor die woord van die Here, droë bene. As die segel die bene sien, het hy geen hoop nie. En as die Here hom vra, dan kan hy ook nie eerlik antwoord om te sê, maar daar kan iets gebeur nie. So kom die Here ook vanoggend aan jou en my toe. Ek en jy raak moedeloos. Ek en jy voel magteloos. Wat kan ek doen om die kerk weer vol te kry? Wat kan ek doen om weer vrede en liefde in die land te kry? Dan kom die Here. En die Here sê vir die segel, gaan sê vir hierdie bene, gaan sê vir hierdie bene, ek gaan my gees oor hulle bring. Wat bedoel die Here daarby? Jy sal sien in die Afrikaanse vertaling, die gees is aanvanklik in 'n klein lettertjie. Hoekom? Die Here kom sê, ek sal weer asem in hierdie bene blaas. Hou jy my geboorte en voorgeboorte, het die Here in jou en my lewensasem kom blaas. Maar weet jy, broer en suster, ek en jy is so besig met die dinge in die wêreld, met my omstandighede en my probleme, dat ek die Here vergeet het. En weet jy wat? Die Here laat jou uit asem gaan. Uit asem gaan. Het jy al by 'n punt gekom waar jy huig na asem? Huig na asem. So bring die Here die omstandighede vir my en jou by 'n punt waar ons weer moet waardeer wat asem het. Moet verstaan waar die asem vandaan kom.
En daarom kom hy hier, na die dooie bene toe. En hy sê, ek sal weer asem en hierdie bene blaas. Hierdie bene sal opstaan, hulle sal na mekaar toe gaan, hulle wat hulle mekaar hoor. En ek die Here sal hulle help. Broer en suster, na wie moet ek nie gaan? As ek hoor die Here hoor my, as ek hoor die Here wil my help, help dit om negatief te raak. Help dit om vingers te wys. Nee, wat kort ons? Ons kort asem. En wat asem kort ons? Die lewendegewende asem. Mense gaan soek asem by verskillende plekke. En daai asem beteken net mooi niks nie. Hulle verdiep net in hulle eie omstandighede en probleme. En wanneer, soos die volk van ouds, jy kom en jy luister na die Here, en jy vra vir asem, kom hy om vir jou en my asem te gee. In hierdie tyd is dit 'n tyd om stil te word. En is dit 'n tyd om jou oop te maak en te koppel aan die Here. Hou op om te bespiegel. Hou op om te wonder. Dis 'n tyd wat die Here oor ons bring, om ons opnuut te laat afvra. Wie se asem haal jy? Wie se asem haal jy? Toe die bene luister na die Here, toe die woord oor hierdie bene gespreek word, het hulle opgestaan. Opgestaan. Nie uit hulle self nie, maar hulle het geluister na die woord. En hulle het weer asem gehaal. Hoor jy my broer en suster? Hulle het geluister na die woord. Nie wat wil ek nie, hoe dink ek nie. Tussen hierdie twee woorde is daar maar min kreatiwiteit. Ek dink baie kere, dan so baie, ek het so kan, ek het alles. Totdat jy nie meer kan asemhaal nie. En die Here het gekom. Eers vir hulle oor gegee. En toe vir hulle die woord gegee. En toe hulle die woord hoor, en hulle luister na die woord, het daar weer lewe gekom. Broer en suster, ek en jy moet terugkeer na die woord toe. Ek en jy moet luister na die woord, nie luister na onsself nie. Nie dink wat ons sien en wat ons beleef nie. Ons moet teruggaan en ons moet bid vir die woord. Die woord sal by jou en my weer lewe bring. God het 'n plan met jou en my. God het 'n plan met hierdie wêreld. Hoe weet ek dit? Hoe weet ek dit? Hy het sy seun, Jesus Christus, gestuur. En Jesus Christus het vir elkeen van ons wat so doof is
vir my gesterf het, omdat ek so doof is. Maar Jesus het ook vir my opgestaan. En Jesus het ook na my toe gekom, en het my raak gesien, ek wat so sukkel en worstel. En hy sê gees, en dan is die gees met hoofletter. Hy sê gees oor my uitgestort. Bene staan op. Bene gaan heen. Julle wat nou oor het. Julle wat nou nuwe asem het. Gaan heen en spreek lewe. Spreek lewe. Hoor jy my broer en suster? God roep jou en my om op te staan en lewe te gaan spreek. Oor wie? Oor hulle rondom my. My buurman. My grootste vyand. My vriend. Gaan spreek lewe. Want ek en jy gaan nie die kerk volmaak nie. Ek en jy gaan nie vrede en stabiliteit in die land bring nie. Maar wanneer ons luister na die woord en die woord spreek, sal die Almagtige kom, soos in die tyd van die seëning. Dis nie verby nie, dis nie afgehandel nie. Ook vandag kom hy om tot jou en my te spreek en te sê, staan op, ek geef jou asem, ek geef jou gees, staan op en spreek lewe. Amen. O Vader, dankie vir die heilige woord. Die woord is soms so moeilik vir ons. Maar dankie dat ons kan oopmaak vir die Heilige Gees. Dat die Gees kan kom en deur elkeen van ons kan spreek. Here, my Here, U weet waarmee ek worstel. U weet waarna ek verlang, waarna ek smag. As ek hoor, U hoor, as ek hoor, U help, ek volgende kom in die naam van Jesus vra. Here, my Here, help my. Ek voel soos 'n dooie been. Ek voel as geen sin in my lewe nie. Ek kom vra volgende. Here, bekleed my met die asem. Kom bekleed my met die Gees. Help my asseblief om
gesin. En dan het ek gesien, Jaco was hier, kollekte opgeneem, Jaco gaan Vrydag vir 'n operasie. Ons dink ook aan Jaco, dat dit met hom goed sal gaan. En dan die 29ste, die 29ste het ons paas sangdiens. Ons vra asseblief die voorbereiding vir hierdie mooi geleentheid, waar ons die Here loof en prys tydens die diens, dat dit 'n mooi geleentheid sal wees, en ons nooi almal hartlik uit na hierdie geleentheid toe. Dit is van my kant, van die kerkraadse kant af. Geliefdes, dan gaan ons slotlied sing, lied 528, en na ons slotlied, ons seënuitspraak, en dan vra ons dat die nederig sal sit, dan gaan ons 'n aanbidding ontvang van die Eiendomskommissie. En na die aanbidding van die Eiendomskommissie is ons uitstaplied, ek gaan daarheen, gaan in vrede. Kom ons staan vir ons slotlied, lied 528.
die in verbinding te tree. Ons sê jy graag deel van die span te maak. Ek sal nou net so 'n bietjie voor ons staan, as daar ook nie generaal sal as ek moet daar met my praat by die. Want dit is my